As jy gevra word om 'n getal in uitgebreide notasie te skryf, so sê nou maar, jy het hierdie getal, 678, en jy skryf hom nou in uitgebreide notasie, dan gaan dit nou wees 600 plus 70 plus 8. As hulle dit egter vir jou so gee, en hulle sê, skryf nou daardie getal weer as 'n normale getal in syfers, dan moet jy basies net gaan kyk, in watter plekwaarde sal daar elkeen van daardie getalle staan, en dit kan jy doen deur te kyk na die aantal nulle. Daardie is 600, so dit wil sê, daardie getal sal in die honderde kolom val, daardie getal het 1 nul, so hy sal in die 10e kolom val, en daardie getal het geen nulle nie, so hy sal in die 1e kolom val. Dan kan jy gaan, as jy wil, kan jy gaan sê, honderde, tiene en ene, en die syfer wat in die honderde is dan daardie. So dit is 6 in die honderde syfer, 7 in die tiene en 8 in die ene, en as ons terug by die getal waarmee ons begin het, 678, jy het hom nou net gaan skryf, deur die uitgebreide notasie as 'n beginpunt te vat.